Goeienaand broers en sisters en welkom bij ons aanbiddingsdienst met sang en gebed vir woensdag 2 juni. Ons glo en vertrou dat aan die begin van een nieuwe maand, dat ons weer uit een dankbare hart vir die Here sal loof en prijs met ons aanbidding, ons sang en ons gebed. Kom ons open dus vanavond sy aanbiddingsdienst met sang en gebed, dier hartelijk saam te sing uit gesang 720 verse 1, 2 en 3, Wysie 1, 5, 9. Ons sing verder het gesang 141 verse 1, 2 en 3, Wysie 22, gesang 141. Thank you.
ons verneem die dagvoorde vir woensdag 2 juni. Die dagvoorde, neig jylle oor en kom na my toe, luister en jylle siel sal lewe. Jesaja 55 verse 3. Ons leerteks, elkeen wat na my toe kom en na my woorde luister en dit doen, ek sal jylle wys soos wie hy is. Hy is soos 'n man wat 'n huis bou, wat gegrawe en diep ingegaan en die fondament op die rots gelê het. Lukas 6 verse 47 en 48. Ons gesangvers, God gee hul wat na hom luister in sy woord se Heilige Gees en hy wil in aardse duister ons getroue leidsman wees. Hy verlig ons donker harte met die lig van die geloof wat die dood sy mag ontroof. Hy troos ons in nood en smarte, heel die skepping sal vergaan, God se liefde bly bestaan. Gesang 189 verse 4, wysie 214. Kom ons bid saam. Help my om vandag in U geanker te wees. Here, help my om vandag in U sterk te kan staan en net U weg te kies. Help my om in U waarheid te wandel en nie in my gevoelens nie. Amen. Ons sing dus verder, lieve broers en lieve susters, uit gesang 585, 585, verse 1, 3, 4, wysie 26. Gesang 269, gesang 269, verse 1 tot 3, wysie 132.
Ons skriftuurlesing vind ons vanaand in die boek van Jesaja hoofstuk 55 verse 1 tot 6. Jesaja 55 verse 1 tot 6. Ek lees vir u vanaf verse 1. O almal wat dors het, kom na die waters, en wie geen geld het nie, kom, koop en eet. Ja, kom, koop sonder geld en sonder prys, wyn en melk. Waarom weeg julle geld af, vir wat geen brood is nie, en julle arbeid, vir wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, en eet die goeie, en laat julle siel hom in vettigheid verlustig. Neig julle oor, en kom na my toe. Luister, en julle siel sal lewe. Ek wil met julle een ewige verbond sluit, die bestendige genadebewyse van Dawid. Kyk, ek het hom tot een getuie van die volke gemaak, tot een vors en een gebieder van die nasies. Kyk, nasies wat jy nie geken het nie, sal jy roep, en nasies wat jou nie geken het nie, sal na jou hart loop, terwille van die Here jou God, en van die Heilige van Israel, omdat hy jou verheerlik het. Soek die Here terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan, terwyl hy naby is. Dit is die woord van die Here vir nou en vir altyd. Amen. Ons sing dus verder uit Gesang 708, Gesang 708, verse 1, 2 en 3, Wysie 185.
Gesang 295 verse 1 en 2, wysie 90. Gesang 295 verse 1 en 2, wysie 90. Kom ons sing saam the Lord's Prayer, die Ouwe Vader gebed, en daarna sing ons hartelijk verder saam uit Gesang 281 verse 1, 2 en 7, wysie 16. Gesang 281 verse 1, 2, 7, wysie 16, maar vereers sing ons saam the Lord's Prayer. Thank you.
Ons sing saam uit gesang 646, al drie die verse, gesang 646, al drie die verse, wysie 38. Ons sê baie, baie dankie, lieve broers en lieve sisters, dat u vanavond weer deel was van ons aanbiddingsdienst met sang en gebed. En mag ons vanavond hier die uitnodiging wat Jesus aan elkeen van ons terug aanneem en ook so na hom toe gaan, maar net soos ons is, vol sonde, sodat sy bloed ons kan skoonmaak, skarlakenwit. Mag die Here dus vir ons ryklik seën in hierdie dag, as ook vir die rest van ons lewens. Kom, en ons ontvang die seën van die Here. Die genade van onze Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly met ons van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Ons wens jy 'n rustige nacht toe, 'n geseënde nagrus, wees veilig en wees geseend, lieve broers en lieve susters. Baie, baie dankie.